Dit is vanoggend Donderdag, die 27ste Maart 2025. Mag die Here met julle wees. Kom ons bid saam. Here, ons bid vir 'n regverdige regstelsel vir almal. Here, ons bid vir 'n regstelsel waar selfs die geringstes verteenwoordig kan word. Amen. Ek lees vanoggend vir ons verder uit Spreuke 18 vers 17. Iemand wat in 'n regsaak eerste praat, is altyd onskuldig, maar dan kom iemand anders en ondervra hom. In ons regstelsel het ons advokate wat beide kante verteenwoordig. Daar's 'n advokaat vir die aanklaer en 'n advokaat vir die verdediger. Elke kant roep hulle eie getuies. Die ander kant het dan 'n geleentheid om die opponent se getuies te kruisondervra. Baie keer klink 'n getuie se storie na die waarheid totdat die kruisondervraging begin. 'n Goeie advokaat sal baie vinnig optel dat dele van die getuie se storie nie by mekaar pas nie. 'n Getuie wat nie die waarheid praat nie, word vinnig deur 'n goeie advokaat ontbloot en word so geforseer om met die waarheid uit te kom. Dit is noodsaaklik dat daar 'n regverdige regsproses gevolg moet word sodat die wat skuldig is, skuldig bevind word en die wat onskuldig is, onskuldig bevind word. Mense is geneig om maklik te oordeel. Soms neem mense selfs die reg in eie hande. Dit lei maklik tot onregverdigheid, veral wanneer 'n onskuldige daaronder ly. Selfs in alledaagse situasies is daar altyd twee kante tot 'n saak. Ons moet altyd aandagtig na beide kante luister. Om die waarheid te vind, vereis onderskeidingsvermoë, insig en wysheid. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle almal wees. Totsiens.